Handelinge hoofstuk 11 Die apostels en die ander gelowiges in Judea het gehoor dat mense wat nie Jode is nie ook die woord van God aangeneem het. Toe Petrus dan in Jerusalem kom, het die Joodse gelowiges hom verwy. Jy het die mense besoek wat nie besny is nie en dit selfs saam met hulle geëet. Petrus het toe vir hulle alles mooi uiteengesit. Ek was in Joppe besig om te bid. Toe ek in geesvervoering 'n gesig gesien het, het hy gesê: Ek het iets soos 'n groot doek wat aan sy vier punte neergehaal word, uit die hemel sien afkom. En dit het tot by my gekom. Toe ek goed daarna kyk, sien ek daarin viervoetige diere van die aarde, wilde en kruipende diere en wilde voëls. Ek het 'n stem gehoor wat vir my sê: Kom, Petrus, slagh en eet. Maar ek het geantwoord: Nooit nie, Here. Ek het nog nooit my mond aan iets gesit wat onrein of onheiligs nie. 'n Tweede keer het ek die stem uit die hemel gehoor. Wat God rein verklaar het, mag jy nie onrein ag nie. Dit het 3 keer gebeur en daarna is alles weer in die hemel opgetrek. Terselfde tyd het daar 3 mans wat van Sesarea af na my toe gestuur is by die huis aangekom waar ons tuis was. Die Here het vir my gesê dat ek nie moet aarzel om saam met hulle te gaan nie. Ek en hierdie ses broers is toe saam met hulle en ons het in Cornelius se huis ingegaan. Hy het vir ons vertel hoe hy die engel in sy huis sien staan het wat vir hom gesê het: "Stuur iemand na Joppe toe en laat vir Simon daar haal wat ook Petrus genoem word. Hy het 'n boodskap vir jou waardeur jy gered sal word, jy en jou hele huisgesin." Skorsit ek begin praat of die Heilige Gees kom op hulle net soos op ons in die begin. Toe dink ek aan die woorde wat die Here gesê het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. Hulle het net soos ons in die Here Jesus geglo en God het dan hulle ook dieselfde gawe as aan ons gegee. Wie was ek dan om God te probeer verhinder? Toe die gelowiges dit hoor, was hulle tevrede. Hulle het God geprys en gesê kon dit selfs mense wat nie Jode is nie tot inkleer gebring om aan hulle die ewige lewe te gee. In die vervolging wat na Stefanus se dood ontstaan het, is die gelowiges uitmekaar gejaag. Party van hulle het na Fenitsië, Siprus en Antiochië toe gegaan, maar hulle het die woord aan niemand anders as net aan Jode verkondig nie. Onder die vlugtelinge was daar sekere mense wat van Siprus en Serene afkomstig was en wat aan Antiochië gekom en daar ook aan die Griekssprekendes die evangelie dat Jesus die Here is verkondig het. Die Here het die gelowiges gehelp sodat daar baie mense tot geloof gekom en hulle tot die Here bekeer het. Die berig hieroor het die gemeente in Jeruselem bereik en hulle het vir Barnabas na Antiochië toegestuur. Toe hy daar kom, was hy bly om te sien hoe God in sy genade onder hulle gewerk het en hy het hulle almal aangespoor om met hart en siel aan die Here getrou te bly barnabas was 'n goeie man vol van die heilige gees en met 'n vaste geloof 'n aansienlike groep mense is tot geloof in die Here gebring en barnabas is na tarseus toe om vir saulus te gaan soek toe hy hom kry het hy hom na antiochië toe gebring en hulle toe het 'n hele jaar lank saam in die gemeentegewerk en baie mense onderrig In Antiochië is die gelowiges die eerste keer Christene genoem. In die tyd het daar profete van Jeruselem af na Antiochië toe gekom. Een van hulle met die naam Agabus is deur die Gees gelei om te voorspel dat 'n groot hongersnood die hele wêreld sou tref. Dit het dan ook in die tyd van keiser Claudius gebeur. Die gelowiges het toe besluit dat elkeen na sy vermoë sou bydra tot 'n hulpfonds wat vir hulle medegelowiges wat in Judea woon gestuur sou word. Hulle het dit gedoen en die geld met Barnabas en Saulus aan die ouderlinge in Jerusalem gestuur.